Bella, mijn naam is Perry Koekemoe. Koekemoekie. Ek kom van Brabant. Benoni, Kempton, Abbotsdorp. Julle ken my nie. Hier is my gaan. Ons het vir julle opneeg. My naam is Koekemoes. Ek gaan vir julle wys hoe maak ons oplet. Achtatatalaki! Achtamastaki! Achtamaleki! Jamalefeleki! Ek is Ferry Koekemoes. My naam is Koekemoes. Hier is gaan. Kom van daar nou, Brabant, ons gaan vir julle almal skiet hierdie gaan, hier is hy. Ah! Ah! Bliekie! Kekari kukunu! Kom van nek van julle van Brabant nie, hier is hy gaan.